Broer, sister, goeiemôre. Ons is dankbaar vir julle wat vanoggend hier is en saam met ons 'n bietjie kon stil word hier in die kerk na ek glo almal seker 'n besige dag gehad het gister en waar julle lekker gekuier het saam met wie ook al vir julle belangrik was en so die Kersdag in 'n goeie gees saam met julle mense gehad het. So ons gaan vanmôre nou nie weer 'n vol mond preek nie, ons gaan sommer so 'n bietjie nadink oor iets en vir u geleentheid of vir u vra om saam te dink, want dit is dalk iets wat ons in ons in die toekoms van ons gemeente ook baie belangrik sal wees. Ja, en ek hoop daar is genoeg oorskiet dat julle nie nodig het om vanmiddag kos te maak nie en dat julle gister se oorskiet nog kan afrond vandag. En dan wil ek sommer net hier in die begin noem dat voor in die portaal is daar nog communicatie van ons gemeente se GOL komitee om ook 'n bietjie inligting te gee aan oor werk wat ons volgende jaar het om te doen rondom ons gemeente se herstrukturering en finansiële situasie. So neem gerus 'n brief as u nog nie een elektronies gekry het nie. Daar is ook kalendertjies beskikbaar, so u kan dit ook vir u neem by die deure. Kom ons raak stil en dan begin ons ons diens deur te fokus op die Here. In u tempel, o God, dink ons na oor u troue liefde. Soos u naam, o God, so strek u lof tot aan die eindes van die aarde. U regterhand is vol geregtigheid. Die berg Sion is verheug, die dogters van Juda juig oor u beslissings. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en deur die werk van die Heilige Gees in ons lewens. Ons het nog so 'n kerslied of twee, want ons is in die gees van Kersfees en Kersfees is ook so kort, dan begin ons weer woel en werskaf en allerlei ander dinge doen. So kom ons geniet dit om 'n lied of twee nog saam te sing en ons kan dit maar staande doen. Die wat kans het om te staan, as ons nie kans het verstaan, dan kan ons dit maar sittende ook doen. So kom ons kyk of hierdie ding hier van vooraf werk. Ek het nou hierdie verander. Kom ons begin by lied 365, hoor die blye engele lied. Oh.
ons laatste lied wat ons sing as 'n geloofsbelijdenis, lied 260 vers 3, ek glo in Jesus wat ontvang is deur die werking van die Gees. Ons sing net hierdie derde vers en dan kan jy daarna gaan sit. Ek het so deur die loop van die diens so hier en daar 'n fotootjie geplaas van die gemeente se kerssangdiens paar week of twee gelede en sommer dit gebruik as tema wat aansluit by ons tema oor waar ons vanoggend praat. Kom ons bid saam. Here, wanneer ons feesvier en met dankbaarheid herdink en van vooraf met vreugde gevul is oor dit wat u vir ons elkeen gebring het, dit wat u vir ons bewerkstellig het, toe u na ons wêreld gekom het, gestuur van die Vader, om ons verhouding tussen ons en u te kom herstel. Dan kan ons nie anders, Here, as om met 'n diepe, diepe dankbaarheid vanoggend vir u te kan opnuut sê. Ons is so bewus van wie ons is en ons eie sondigheid, maar Here, u genade is soveel groter en die rede vir dankbaarheid en vir vreugde net soveel meer. Ons is ook bewus daarvan, Here, dat dit nie net oor ons gaan nie, maar oor u liefde vir die wêreld. En dat u die wêreld so lief gehad het, dat Jesus na ons gekom het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dankie dat ons vir u vanoggend kan vra om ons dan te bemagtig en inspireer, om in die lig van wat u vir ons gedoen het, ook te help dat die wêreld sal regkom, dat die wêreld in balans sal kom, dat die wêreld van u liefde sal leer, dat ons dit wat verkeerd is en stikkend is in die wêreld kan help genees en kan regmaak, juis omdat ons verstaan wat u vir ons gebring het. Here, die wêreld daar buite is so dors en honger en so onder die invloed van magshebbendheid en eie geregtigheid. Ons vertrap mekaar, ons vernietig en verniel mekaar en ignoreer mekaar, terwyl u juis hierdie wêreld op sy kop kon keer het met u liefde en u genade. Rus vir ons toe en laat u Gees ook deur u woord met ons praat vanoggend. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Gemeente, ons skriflesing is vanoggend uit die Ou Testament en wel uit 1 Samuel 2. Ons gaan 1 Samuel 2 lees vanaf vers 18. Samuel het toe alles vir hom vertel. Hy het niks vir hom weggesteek nie. En daarop sê Eli, hy is die Here, wat goed is in sy oë, sal hy doen. Samuel het groot geword, die Here was met hom,
en net nie een van sy woorde onvervuld gelaat nie. Die hele Israel, van dan tot by Berseba, het geweet dat Samuel betrouwbaar was as 'n profeet van die Here. In vers 26, hier nou het ek 'n verkeerde gedeelte ook gelees vir u, is gaan wonder dat ek wonder self wat ek nou hier gesê het nie, kom ek lees ook vir u 1 Samuel 2 van vers 18, ek het nou 3 vers hoofstuk 3 gelees, my verskoning, Samuel, hoofstuk 2 vers 18, Samuel het voor die Here diens gedoen, 'n seentjie wat een efod van linne aangehaad het, en 'n klein manteltjie wat sy moeder vir hom gemaak het, en vir hom geneem het, wanneer sy jaar na jaar saam met haar man opgegaan het, om die jaarlikse offer te slag. En dan het Eli vir Elkana en sy vrou geseën. Hy het gesê, mag die Here vir jou uit hierdie vrou een nageslag vestig in die plek van hom wat van die Here gevra is. En daarna het hulle na hulle woonplek gegaan. En dan wil ek ook vers 26 lees van hoofstuk 2. Vers 26 sê, die seentjie Samuel daarenteen het in aansien en guns gegroei by sowel die Here as by die mense. Broer, suster, u hoor ons praat vanmôre oor hier dag na Kersfees, waar ons pas die geboorte van die Here Jesus gedenk, en waar Jesus se geboorte nog vars is in ons geheue, kom herinner die Bybel ons vanmôre aan nog 'n besonderse seentjie in die skrif. En ons is nou bevoorreg, ons het ons eie Samuel hier in die gemeente. Ek weet nie na wie hy vernoem is nie, dank na die Bybelse Samuel. Ons praat vanmôre 'n bietjie oor die Bybelse Samuel en kyk hoe dit ook met ons resoneer vanoggend. Daar is interessante, wat ek nou eers sien, ek is al so ongewoond om hierdie ding te hanteer hier van vooraf, en julle sien, daar is een paar fotiekies ook by. Daar is interessante ooreenkomste tussen die twee kinders, Samuel aan die een kant en Jesus aan die ander kant. En dit was nogal lekker om een bietjie sommer net so daaroor na te dink, en voor het dan verder gaan. En die ooreenkomste wat een mens kan sien is, dat al twee, hierdie twee kinders, sy ouers, hulle jaarliks die tempel besoek het, om hulle godsdienstige pligte daarna te kom. Jesus is deur sy ouers na die tempel toe geneem, ons lees het in Lukas 2 vers 41, en hier het ons nou gelees dat Samuel sy ouers het ook by die tempel by mekaar gekom, en ons gaan nou net 'n bietjie praat oor Samuel se storie. In ons teks is Samuel by Silo in die tempel, en Lukas 2 vers 41 vertel vir ons waar Jesus in die tempel by Jerusalem doenig is. Ons sien dat al twee hierdie kinders hulle bevind in die geselskap van geestelike leiers. Samuel is in die sorg van die priester Eli, en Jesus, as ons sy storie gaan lees in Lukas, dan sien ons, as sy ma en sy ouers omsoek, dan is hy hier tussen die skrifgeleerdes van die tyd, is hy daar op die tempelgronde besig om met hulle oor die dinge van God te gesels. Ons lees ook van al twee van hulle, dat hulle groot geword het, en in die guns was by God en die mense. Mense het kennis geneem van Samuel, en dit was vir hulle goed om te hoor van hierdie seentjie wat by die tempel groot word. En mense het kennis geneem van Christus en van Jesus, en hulle was aangetrokke tot hoe hy ook na sy gemeenskap en die wêreld om hom omgekom het, oorgekom het. Maar dis om in of meer, waar ons nou kan sê, die ooreenkomste eindig, daar is ook so 'n bietjie van verskille, waaroor ons 'n paar woorde kan deel met mekaar. Jesus was op 12-jarige ouderdom in die tempel in gesprek met die skrifgeleerdes, en hy was daar uit eie keuse. Nee? Hy, sy ouers het gedink, hy het verdwaal. Hulle was op pad huis toe, en Samuel is hy daarheen, en hy sy gesoekel om, en hy kruil om, en hy hier sit hy ewe, op 'n manier het hy besluit, hier bly hy nou, want hy wil hier wees. Samuel, daarenteen,
is in Silo se tempel, omdat sy ma, Hanna, die Here beloof het, dat sy vir Samuel aan die Here se diens gaan wy, nie omdat hy dit so gekies het nie, maar omdat sy ma 'n belofte aan die Here gemaak het. So dis een van die verskille. En so word Samuel op 'n bitter jong ouderdom in die sorg gelaat van die priester Eli. En word het byna 'n soort van 'n lening aan die kerk van hierdie klein seentjie wat amper op 'n permanente manier gesien kan word. Nou broer, suster, die mense wat oor die tekst nadink sal vir ons sê, om jou kind op so jong ouderdom, hier wil het lyk as het amper op 3 jaar was, in die kerk te gaan los by die priester, vreemdeling, is 'n gedagte wat vandagse ouers seker beslis sal dink, dit kan nie klop nie, dit kan nie reg wees nie. Nee. Ons kan ons maar net voorstel hoe 'n ma wat jare kinderloos was en eintlik deur die gemeenskap op neergekyk is omdat sy nie kinders kon hê nie en by die Here vir jare lank gepleit het vir 'n kind. En sy later hierdie beloftes aan die Here maak. Hier is die kleintjie nou, hoe fantastiese wonderlike geskenk hierdie kind moet wees. En dan op 'n baie vroeë ouderdom sê sy, maar ek het 'n belofte aan die Here gemaak. Ek moet hierdie kind terugneem na die diens van die Here toe. Gelukkig, lees ons, het dit goed gegaan met Samuel daar in die tempel, onder Eli se sorg. Die tema wat sentraal staan in ons tekstgedeelte is dat Samuel die Here getrou gedien het daar in die tempel. Hy het lief geraak vir die omgewing daar, vir sy werk wat hy daar het van klein seentjie dag af, en dat hy in die guns was by die Here en by die mense. So dit is wonderlik om dit te hoor, en dit is bly om dit te hoor. En die skrywer van die boek Samuel beklemtoon dan ook dat Samuel se diens aan die Here word, as ons nou ander gedeeltes van die tekst lees, gaan ons sien teenoor die seuns van Eli gestel. Daar's 'n paar plekke wat die Bybel vir ons sal sê, die seuns was so, maar daarin teen, of maar, Samuel was so. Eli se seuns was, die nuwe Afrikaanse vertaling sê, regte deugniete. Hulle het die gemeente wat na die kerk toe gekom het, met verskillende offers en so aan, heeltemal met min waardering gehanteer, die offers misbruik, en selfs oorspelig geraak, met die lidmate, wat by die kerk kom aanbid het. En die Bybel wil vir ons sê, Eli se seuns was werklik waar, 'n afstootlike voorbeeld vir die gemeenskap en vir die Here, en die Here het hulle eintlik op 'n manier uitgewerk uit sy storie uit en einde gemaak aan die Elamiete as gevolg van hierdie goddeloosheid van Eli se seuns. Maar Samuel was hierdie ander jong kind in die kerk en word daar baie van hom gemaak. En uit die teks word het vir ons duidelik dat die Here vir Samuel begin voorberei het as 'n soort van 'n oorgangsfiguur. Tussen oor die vorm van die tipe priesterskap en die tipe leierskap wat daar in Israel tot toe was. Voorheen was die hele Israel saamgestel uit 'n konglomeraat van verskillende stamme wat op verskillende plekke gebly het. Dit was in die tyd van die rigters, en telkens as daar nou iewers 'n moeilikheid kom of leierskap nodig is, dan het die Here 'n rigter opgerig, en die rigter het dan die stamme saamgeroep en gesê, kom ons gaan maak oorlog, of kom ons gaan beskerm hierdie saak. En hier kom Samuel, en die Here begin, die storie word so vertel, dat ons sien, met die Here begin berei Samuel voor om 'n oorgangstydperk in die geskiedenis van Israel te in te lei, en ons lees later dat Samuel, toe hy ouer geraak het, bekend begin staan het as die sogenaamde koningmaker. Daar het 'n nuwe tydvak in die geskiedenis van Israel ontstaan waar konings die volk begin regeer het
En Samuel was die profeet, priester, wat twee van hierdie konings, Saul en David, as konings gesalf het. Ons lees in vers 26, maar die seun Samuel het groot geword en die Here en die mense was om goedgesind. Nou, ek het hier vastgehaak met die leesery en nadenke en besef, dat as ons mooi dink oor die punt, dan moet ons besef, dit is wat Jesus ook om doen het. Nee, Jesus het as 'n oorgangsfiguur gekom in die geskiedenis van die wêreld. Jesus is gebore as 'n jong kind in ons story en God het Jesus gestuur om 'n totale alle nuwe verandering en 'n nuwe leierskap in die wêreld tot stand te bring. Ons verhouding met God en die manier hoe ons God aanbid, het totaal en al nuut geraak in die koms van Jesus. So hier is nog so 'n ooreenkoms in die story van Samuel en in die story van Jesus. Dan moet ons nou vanmôre ook vir mekaar sê, ons nie moet vergeet die rol wat Samuel se ouers in hierdie story gespeel het nie, né? Vooral sy ma wat lewe lank gelei het onder kinderloosheid en nou vir Samuel vir so groot deel van sy lewe onder Eli se leiding kom bring het. Maar tussen sy ouers en sy werk daar by die tempel het Samuel van kleins af geleer hy behoort aan die Here. Daar was ons nou nie 'n ander manier hoe hy groot geword het is om van sy ouers en by die tempel te hoor wie God is en dat hy 'n baie belangrike verhouding en 'n rol met die Here moet hê nie. Ons weet, soos nou net genoem, dat Hanna het hierdie belofte aan die Here gemaak en sy het dit nagekom deur aan die Here te kom leen of te kom afgee haar belofte wat sy aan die Here gemaak het. Ons het dit ook anders te kon stel en kon sê, Hanna se liefde vir haar kind was geweldig groot, maar nog groter was Hanna se dankbaarheid oor God se geskenk en God se gebedsverhoring aan haar. Dit moet ons net wees, nee, dat as ons daaroor nadink, dat hierdie ma se hart en sy integriteit teenoor haar en haar dankbaarheid teenoor die Here net geweldig groot moes gewees het om hierdie daad so te doen. En daarom is ons as moderne ouers dalk deur hierdie teks aangeraak omdat ons vir mekaar moet herinner hoe ons kinders moet grootmaak. Nou het ek geweet vanmôre gaan hier nog nie baie ouers met kinders wees nie en het ek so gewens ons kan hierdie teks preek wanneer die sonnaskool weer begin en ouers wat amper partykeer nooit in die kerk kom nie dan nou hulle kinders bring en hier kom sit dat ons vir mekaar kan sê aan die hand van hierdie teks weet ons hoe belangrik die rol is van ouers om hulle kinders aan God te wy. Samuel het volgens vers 26 in twee opsigte gegroei. Hy het fisies gegroei, hy het kos gekry en het 'n jong man en 'n sterk man geraak. Hy het ook geestelik gegroei. Ouers gee nie om kinders fisies groot te maak nie. Dis vanselfsprekend nie. Ons moet hulle voer en melk gee en ons help hulle loop en ons help hulle klee en aantrek en ons maak hulle graag groot. Maar ons word vanmôre herinner aan die geestelike versorging en ontwikkeling van ons kinders wat ook 'n baie groot saak en verantwoordelikheid is van ouers. Dis waarom ons reis met ons kinders begin by die doopvont. En ons staan daar en die Here kom skryf sy naam en sy lewe oor ons kinders en hy kom rus vir ons toe om ons kinders te wy aan hom. En ons as ouers neem verantwoordelikheid en ons maak die belofte dat ons hierdie kinders van ons sal groot maak in die liefde van die Here en in diens van die Here. Dis nie iets wat vanselfsprekend gebeur nie. Dis 'n taak wat ouers op hulle neem. Dis 'n verantwoordelikheid wat ouers vat en 'n belofte wat hulle voor die Here maak. Soos wat Hanna haar belofte nagekom het, word ons gevra om ons doopbeloftes na te kom. Iemand skryf,
En ek het nou gedink, sal ek het nou waag, maar miskien moet ek het maar sê, en ek het het al self beleef, iemand sê, ons bederf graag ons kinders. En iemand skryf, dat moderne kinders soos klein gooitjies behandel word, tot in die afgrond in bederf word, en allerlei grille en giere, sodat hulle later dink die hele wêreld behoort aan hulle. Ek weet nie of jy al sulke kindertjies gesien het nie, wel ek het al. En hulle ouers is kwaai. Jy moet nie met die gooitjies van hulle lol nie. Jy sal sommer aangekla word, nee. En in sulke gevalle sê die skrywer, leer die kinders nooit onderskei dat hulle in verhouding met die Here staan en dat hulle goddelike gawes van God aan hulle ouers is nie. Ouerlike leiding is van kardinale belang in hierdie verband, dat ons kinders opgroei in verhouding en statuur wat aantoon dat hulle Christus ken en hulle medemens respekteer. Misschien moet ons dit maar slag van mekaar sê, dalk is u nie die gehoor wat het moet hoor vanmorgen nie, maar ons allemaal het een verantwoordelikheid en een medeverantwoordelikheid is as gemeente en gemeenskap, dat ons oor hierdie goed nadink en ernstig daaroor dit te slag ernstig vat. Ek dink, ons tekst het ek eerst sien, ek het een PowerPoint ding hier bygesit van die rol van die kerk. Dit is een dubbele rol waarin ons hernieuw word of herinner word, wanneer ons praat oor die fysische en die geestelike rol wat ons as ouers het ten opzichte van die grootmaak van ons kinders. En dit is ook om ons, hoe ek so graag soveel gepraat het vanoggend oor die rol van oumas en oupas in ons moderne kinderse lewens. Die rol van kategeese personeel in een gemeente se lewe. Peetouers se rol. Ek is nie lekker seker waar hierdie traditie van peetouers vandaan kom nie, nee. Maar dit is een mooi traditie. Dit is iets moois as iemand jou kies om een peetouer te wees van jou kind. Want daar word iets van jou gevra. En dit is nie net om persentjies te bring vir Christmas nie. Dit het een groter rol, een groter verantwoordelikheid. En kan ons nie daaroor ook een slag goed nadink en vir onsself herinner dat ons kinders word in een gemeenskap van gelowiges groot en ons neem verantwoordelikheid vir mekaar in ons geestelike opvoeding in die kerk of by die kerk waar ons kinders wy aan die Here. Ons sou vir mekaar kon sê ter samenvatting dat die kerk speel een geweldige rol in kinderse lewens. En ons sien die interaksie tussen groot mense en kinders in die kerk. Ons lees daarvan in die Bybel. Ons lees hier hoe die klein Samuel by die priester Eli groot word in sy huishouding. Ons sien hoe die jonge Jesus sit aan die voete van die skrifgeleerdes en praat en redeneer en 10-1 in een sondagskool situasie lekker gesels oor die dinge van God. En dan dink ek baie keer wat ons in ons kerke aangevang het of aan die aanvang is, wanneer ons te oud raak, nee, en dan wil ons nie die kinders in die kerk hê nie, want hulle raas en ons gehoorstukke skree in ons ore, en ons kan nie lekker die dominee hoor nie, en ons verontheilig die kerk, en ons verontheilig die Here, as 'n kind rondhardloop in die kerk, en ons sukkel 'n bietjie om hierdie goed by mekaar te kry. My vraag is, dis wat ek so graag sou wil gehad het, ek dink ons moet dalk 'n bietjie vorentoe praat daaroor in ons gemeente ook. Ons het 'n ding ontwikkel, nie, waar ons sê, daar is kinderdienste en gesinsdienste aan een kant, en 'n ander diens vir ou mense aan die ander kant. Ek weet nie of dit is soos 'n kerk moet lyk nie. En ek weet nie of ons al ooit genoeg daaroor praat nie. Ons moet eintlik vir mekaar sê, 'n kerk is waar oud en jong by mekaar is, waar daar interaksie is, waar kinders geleer word hoe belangrik is ouer mense in hulle lewens, en waar ou mense moet leer hoe noodsaaklik dit is dat daar kinders in die kerk is. En dat ons vir almal plek moet hê. En dat ons minder grampie hoef te wees oor wanneer dit dalk 'n bietjie raserig gaan binne in 'n kerk. Maar
nou stuur ons baie keer die kinders uit, nee, hulle moet op 'n ander plek gaan sit, en dan leer ons, ons kinders van die begin af verkeerd oor wat kerk is. Moet ons nie 'n dag of 'n bietjie 'n mind change begin maak, ook in ons eie gemeente, oor hierdie dinge nie, sodat ons allemaal thuis voel. Ek hoor so dikwels dat ouers sal sê, o, julle het kindermomente, en julle het hierdie goeders, maar julle los die ou mense uit, dis mos nou nie waar nie. En dan hoor ons andersom ook weer, gaan vermaak die kinders hier in klassies met prentjies en goedertjies, maar ons hou hulle uit die aanbiddingsruimte, om saam met ons die Here te aanbid, en te sien, maar ouma en oupa en ouma en tannie aanbid saam met my dieselfde Here, op dieselfde manier. Dit is so wonderlike voorreg, en 'n skatkis wat ons het, en ek dink, en ek hoop, dat wanneer ons oor ons gemeente moet praat, in die jaar wat voorlê, dat hierdie onderwerp, ernstige onderwerp sal wees, waaroor ons 'n bietjie verder kan gesels. Ons het mekaar nodig, interaktief nodig, en ek huil, as ek sien, dat die hordeskinders van ons gemeente, na kerk, sondagskool toe kom. Dan loop u huis toe, en dan kom hier een nieuwe lot kinders hier aan, met so 5 of 6 ouers, wat die sondagskool doen, dan lyk het of die kerk vol is. Waar, die hele eredienstgeleentheid, die hele belewenis van kerkwees is vir my vreemd, en het ek 'n pleidooi in ons gemeente, dat ons oor die goed sal dink, en sal herbesin, daaroor in die nuwe jaar. Daar lê wonderlike moontlikhede, indien ons in ons gemeente hierdie punt ernstig opneem, en ons as oud en jonk mekaar kan help om voor die Here te leef. Dis al wat ek vanmôre vir u met u deel en vir u sê, gaan dink daaroor na asseblief. Bid vir ons gemeente en weet dat ons wil hê die Here moet vir ons leiding gee oor die jaar wat voorlê, nuwe jaar, maar hy wil vir u en vir my gebruik om ons gemeente vorentoe te vat. Ons is die mense wat daaroor dink en saam praat en saam besluit en vir die Here vra, hoe kan ons as gemeente so lewendig wees dat ons vir die gemeenskap 'n rol speel oor God se teenwoordigheid in ons lewens en in ons gemeenskap. Kom ons bid saam. Here, ons het u woord voor ons en ons leer hoe u jong kinders van kleins af voorberei om oorgangsfigure te wees. Ons leer hoe ouers hulle belofte nakom en hoe die kerk sy rol speel. En ons word opnuut herinner dat ons saam die liggaam van Jesus Christus is, oud en jonk, en dat U ons geroep het om U in hierdie wêreld te verteenwoordig. Dankie Here dat ons vir U kan bid en vra om ons gemeente te lei deur die Gees en vir ons opgewonde te maak dat die uitdagings van die moderne tyd nie vir ons sal ombou nie, maar dat ons in die naam van Jesus en met die liefde van God 'n verskil kan kom maak tussen oud en jonk, arm en ryk en almal wat in ons gemeenskap woon. Here, waar ons in 'n wonderlike tyd van die jaar is, waar alles 'n bietjie stiller geraak het, en waar mense vakansie hou, en bietjie ontspan van 'n onstuimige jaar, en baie uitdagings, bid ons dat U ons almal sal bewaar en beskerm, en dat U saam met ons ook by ons vakansieplekke sal wees, dat U saam met ons in ons breek van die gewone en die routine vir ons sal lei, en die liefde vir ons sal oordek en dra. Ons bid vir hulle wat in hierdie tyd aan diens is en werk en op die paaie is en die hospitale en sorg dat die krag aan is en die ligte brand. Dankie vir diegene en staan ons almal by. Here, ons bid vir ons wêreld. Ons bid vir die kinders van die wêreld. Daar waar daar hongersnood is, verwaarlosing is, waar daar elke dag 'n geveg is om oorlewing en waar die sinvolheid en die sinloosheid van die lewe so hard op mense neerkom. Ons bid dat die koninkryk sal kom, nie net daar nie, maar in ons harte en oral
zodat ons mekaar kan helpen om die wereld wat U liefhet uit te balanceren tot daar waar recht en gerechtigheid en liefde ooral seëvier. Seën ons dier die rest van hierdie dag, ons bid het in die naam van Jesus. Amen. Ons dankoffers, broer en sister, is soos gemoenlik by die deure, ons gaan afsluit met lied 3, 3, 4, God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen. Ek wil nou tong in die kies sê, ek het nou hierdie hele vakantie, as ek iemand kry en hulle sê, hulle is met vakantie en waarin gaan, hulle sê, hulle gaan Hartenbos toe. So, ek dink ons hele gemeente is op Hartenbos, ek hoop het gaan met hulle goed hou ook. Kom ons sing, sluit af met God is liefde, juig ons harte. Sister, ten laatste wil ek net noem dat daar's baie lidmate wat graag een oujaarsdienst bywoon. Hierdie jaar het Brackenfell Westgemeente die 31 december om 6:00 die aand een oujaarsdienst as daar van u is wat graag daarby wil inskakel. Ons alles ringse gemeentes sal graag daarby inskakel. Oujaarsaand 31 december 6:00 in Brackenfell West. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die teenwoordigheid van die Heilige Gees gaan met ons allemaal.